Hi. My naam is Edmund. Ek praat met dooies en SMS mense in 'n koma. Ek het nooit gevra om te doen wat ek doen nie. Dit het na my toe gekom. Toe ek 6 jaar oud was, het ek gevind my oupa praat met my. Ek het nie daarvoor gevra nie. En toe weet ek ek het 'n spesiale gawe. Die gawe om te chat met die dooies. Hallo en welkom weer eens by Doodgerus. My naam is Edmund en ek praat met dooies. Mense sê ek is 'n fake. 'n Fake ek. Nou die dag het Vanilla Ice se loopbaan met my gepraat en dis dood. Ek is net die boodskapper, ek is die medium. Somstyds noem hulle my 'n extra large. Maar eintlik is ek net 'n medium. Ek voel 'n P. Ek voel 'n groot P. Ek voel 'n G. Ek het 'n T. Ek het 'n M. Het iemand 'n M? Ek het 'n L. Het iemand 'n band met 'n Pieter? Is daar 'n Jan hier? 'n Tammy. Ek ken 'n Tammy. 'n Tammy is dood. Ja, wel, sy werk vir die munisipaliteit. Ek het 'n P, ek het 'n G. Is hier 'n Gerard? Is hier 'n Magda? Fiona. 'n Fiona? Fiona. Fiona is dood. Ek weet. Sy is hier. Fiona is hier. Is sy okay? Ja. Fiona is eksie perfeksie. Fiona is die liefde. Sy praat van 'n lang siekbed. Nee. Sy was nogal skielik dood. Ja. Ja, maar sy ja, nee, ek weet dit. Ek weet dit. Sy praat van 'n lang siekbed. Iemand hier het 'n lang siekbed gehad. Is ek reg? Ja. Hæ? Ja. Is jy? Yes. Is jy gesond? Ja, ek is. Regtig? Ja, baie dankie. Fiona stuur liefde vir jou. O, baie dankie. Fiona se dood was Baie skielik. baie skielik. Die hartaanval het haar net so weggevat. Nee, vir ons. Skielik vir ons, op ons. Sy sê dit was skielik. Sy is dood en in 'n julle motorongeluk. Sy is dood in 'n motorongeluk. Want ons ekskuus tog, dis my baie emosioneel. Sy was op pad Wildtuin toe en sy het in 'n padkou bus vasgery. Tromp op. Het haar onthoof Ja. en sy is jammer baby, sy is toe deur 'n reëling by 'n brug af in 'n spruitjie in. Waar sy vir 14 dae gelê. Hyenas het haar nog geëet. Dit sê sy nou vir my. Maar sy het toe 'n hartaanval gehad. Is julle happy? Ja, baie dankie. Baie dankie. Dis Baie dankie. die las. Baie. Ek voel 'n F, 'n O en 'n K. Oh, dis myne. Huh? Dis oortjies wat deurkom, oortjies. Oortjies. Ek sê nee mevrou, ek sê F O en 'n K. Wat het dit met oortjies? Jy kyk, oortjies is 'n fok. Sterreertjie, F O K fok sterreertjie. My oortjies, my oortjies. Nee, ek weet. Oortjies is jou hond. Hy is hier en hy stuur groete. Dit is eintlik 'n sy, jou teefietjie, jou meisietjie. Dis reg. Hy sê nou vir my hy is 'n sy. En hy is baie lief. Sy is baie lief vir jou. Sy stuur liefde vir jou. Ek wil net weet my oortjies of sy nog kwaad is vir mamma. Sy sê sy's nie kwaad vir jou nie, want jy Ek moes moes hom dit laat doen. uitsit het, né? Ja, moenie vir my sê nie, laat die hond vir my sê. Moenie vir my sê nie, hoor. Want dan dink die mense jy sê vir my voor. Jy moes trek en jy moes haar laat uitsit, sê sy. Ek kan ek 'n boodskapie gee vir hom. Jy kan. Baie dankie. Woef, woef. Au. Mamma is lief vir jou. Hy het dit gehoor. Hy lag. Sy haar stertjie swaai en sy sê, weet wat sê sy? Mamma, hier is nie vlooie nie. Mamma, hier is nie vlooie nie. Ek is so verlig. Wat my regtig verras het, was toe hy die vlooie genoem het. Want hy kon dit nie weet nie, hy kon dit regtig nie weet nie. Want oortjies het sulke vlooi probleme gehad. Ons sal ongelukkig nou hierdie program moet stop. Onthou, ek is volgende week terug. Dooies het baie tyd. Die dooies is altyd daar. En ek het baie geld, geduld. So tot volgende week, wanneer ons weer chatty poe. Groet hier van Doodgerus. Op 'n stadium het ek getwyfel, ja, getwyfel in myself. Ek het uit hierdie beroep uitgestap en deel geword van 'n selfmoordsekte. Ons het gewag vir aliens van die planeet Klitkor om ons te kom haal. Ons het almal bymekaar gekom, vodka gedrink en gewag. Ek het aan die slaap geraak en die hele sekte het hulself doodgemaak. Toe besluit ek, fok dit, ek gaan aan.